Ek is Jack. Ons boer hierso in die Hemel-Aarde Vallei van Hermanus en ons het hiernatoe getrek in 97, as ek reg onthou. En dit was ons het begin met wyn en die was 'n paar pere en toe op die ou einde het ons reguit oorgeslaan na net appels en pere toe en 'n klein bietjie skape ook. Ek is 'n entrepreneur. Ek's baie goed. Daar's so baie eintlik. Weet jy waar om te begin nie. Ek het my eie besigheid in die Parel en ek is nog my hele lewe betrokke in die boerdery. Ons is nou op 'n fase in ons lewe op die plaas waar ons uitbrei. En vir om dit plaas te vind, het my ouers gevra dat ek moet terug plaas toe kom. Nie dat ek weg was nie, maar dat hulle kan nie uitbrei sonder my nie. So ek is nou in hierdie proses. Dis nou die volgende uitdaging van my lewe om terug te kom plaas toe en te help uitbrei. Wat ek kan bied in 'n verhouding is avontuur. Omdat ek so besige mens is, ek dink is moeilik om nie avontuur te hê saam met my nie. Ek's altyd op soek om te groei op een of ander manier of om te leer of om iets te bereik. Ek dink die grootste wanpersepsie wat mense van my het, is dikwels hulle sal kyk soos ek is 'n groterige atletiese man wat oefen en so aan, en dink hulle ek is 'n bietjie daai tipiese meathead of whatever, maar ek hou van kuns en musiek en dans en dat ek is diep in die wetenskap in en altyd besig om ietsie te navors. Ek is eintlik 'n bietjie van 'n nerd. Een van die moeilikste goeters wat op die plaas al gebeur het vir my persoonlik is al die groeiwerk wat ek moes doen as 'n man om uit te kom waar ek nou is. Ek is nie naby waar ek wil wees nie, maar ek dink ek moes baie groei om hier te kan wees, om met my pa te kan werk en om met my ma te kan werk en om actually hierdie hele ding aan te pak en so aan. Hoe ek 'n vrou se rol in my lewe sien, is iemand wat waarde kan byvoeg, iemand wat braaf is, wat vir my ook kan sê, "Hoorie, kom terug op jou pad waarheen jy op pad wil wees," en ek sal dieselfde vir daai persoon doen. Ek sal die standaarde hoog hou en ook seker maak hulle bly op die pad om uit te kom waar hulle wil wees en wat hulle wil bereik. Ja, my pa is 'n goeie voorbeeld. Hy's 'n man wat net, hy gaan net aan. Ek kyk baie op na hom en ek dis ietsie wat ek glo ek het dit ook. Wat sê gesegde, "Birds of the same feather flock together." So en ek dink dis maar eintlik die triek om jou eie troppie van mense bymekaar te maak wat soos jy dieselfde waardes of dieselfde standaarde in die geval het. Jy kom op 'n punt in jou lewe waar jy soos alles begin om op mekaar te bou en so aan, en dit is half die cherry op die koek met lewe, is as jy gelukkig genoeg is om liefde te kry. So tans my gesin en familie stel die standaarde in my lewe en ek voel ek is nou op 'n punt waar ek kan, ja, my eie familie en gesin stig. Jy moet iemand hê om jou lewe mee te deel en wat bereid is om saam met jou hierdie crazy rollercoaster te doen. Wat my hart so gelukkig maak, is as ek 'n positiewe ervaring het in hierdie hele proses en dat ek 'n partner sal vind. Ek glo in liefde, want dit is real. Dit bestaan. So kan jy nie in liefde glo nie.